Laisse la musique t'apprendre à danser. Chaque moment avec toi, ça me fait. Hallo julle en welkom by nog 'n vir altyd kaktelkuier. Ja, vandag kuier ons saam met ek noem ons hom Lenny, weet hy het vroeër gesê sy klou spelling kan hom Lenny noem. Ja. Hoe gaan dit meneer Len Miller? Woe! Hey, welkom hier by ons kansel kombuis. Ek waardeer dit, dis baie nice, ek like it. So vertel ons gou wat se cocktail gaan jy maak? Ek gaan vir ons 'n Long Island Lenny maak en dit is 'n tipe van 'n variasie van die Long Island wat jy dalk sal ken met die tequila en die gin. Dis nou nie so sterk nie. Maar wat ek graag wil doen is ons het appelwyn, dan het ons 'n bietjie ystee, enige ystee. Daai is unsweetened en dan het ons 'n bietjie gemmerbier en dan suurlemoensappie. Lekker. En dan hier is maar net vir 'n bietjie garnish. So ek gaan vir julle gou wys. Hierdie maak ons maar net oop. Oepsie. Sonder dit in 'n breek. En dan wat ek graag wil doen is ek gaan dan 'n halwe koppie van elk ingooi. Gaan dit afmeet of wat wil julle doen? Daar is appelwyn so 'n halwe koppie van daai. So wat cool is, hierdie is so 'n volle koppie so. Ek kan dit sommer by die huis, as jy nie 'n measuring jug het nie, dan kan jy dit gebruik. En ek moet sê hierdie cocktail is lekkerder in 'n glas kansel tipe. Maar enigiets is lekkerder in glas. Jy weet, dit is mos nou wat dit is. Daar's hy. Wie wil nou plastiek hê? Alraai, hierdie is die appelwyn wat jy hier ingooi. Okay, en dan 'n halwe koppie van die. Ek gaan sommer hierdie alles ingooi. Hierdie is lekker vir die stembande. En dan hierdie is 'n bietjie ystee. Dis nou waar die basis kom. Ek gaan hom sommer oopmaak en 'n halwe in hier ingooi. Okay, so dis nou alles in. Dan gaan ons dit bietjie skud. Cool. Want dit is alles wat ons nou moet skud. Eindelik moet hier ys in wees, maar ek gaan dit nou nie hier insit nie. Dit gaan bietjie van 'n gemors wees. Kom ons terwyl ons daai fix, vertel ons 'n klein bietjie waarmee jy besig musiek gewys. Ek weet jou die eerste album is al 'n rukkie uit. Doen ongelooflik goed. Ons het vroeër gepraat, jy werk alreeds aan 'n nuwe album vir die nuwe jaar. Ja, dit is 'n groot voorreg om 'n album uit te bring en dan die geleentheid te kry om 'n tweede uit te bring. So ek skryf nou alreeds aan die tweede. Die eerste een se naam is Doodgewone Avontuur. En dit pas 'n bietjie by hierdie island ding in, jy weet. Hierdie weer is van eiland ons, af. Ja, ons is op 'n avontuur. Ja, so Doodgewone Avontuur praat my 'n bietjie van die gewone goeders kan ook 'n avontuur wees. Jy weet, dan maak jy daarna kyk. Ek sê. En met die album het ek daai seisoen beleef in my lewe waar ek swaalf 'n avontuur beleef het in my lewe en dit was vir myself eintlik doodgewoon en toe op die einde nie so doodgewoon nie want ek het toe 'n Goeman nominasie of 2 gekry en jy weet, bietjie vrugte gepluk van die harde werk wat ingaan het oor die laaste 3 jaar. En nou skryf ek aan die volgende album. So ja, dit is nou nog 'n groot avontuur wat voor lê. Okay, so die ys is in. Ys is in. Okay, goeie job, wel dan. Dankie. Dan gaan ons hierdie ingooi. En dan jou gemmer. Dan ons heerlike kansel. Okay. Houertjies wat ons gebruik en dan die gemmerbier is dan die last touch wat ons in mee opdop. En dankie vir jou mooi lemoen. Dit is okay. Dit so. Jy kan maar volmaak soveel as jy wil. As jy net te suur wil hê nie. My vrou is nie maar oor gemmerbier nie, so as jy nie baie van dit wil gebruik, is dit fyn, maar dit is so half die idee en dan wat ons dan doen is ons gaan met so 'n bietjie garnish daar. En dan het ons 'n stukkie. Kies 'n kleur. Wat sal goed werk hier? Rooi eentjie is hy. Maar daar sê dit. Ek is beïndruk. Voor ons proe. Jy het natuurlik 'n doodgewone avontuur. Twee van hulle wat ons wil weggee op social media. Ja. Wat is die vraag? Die vraag is wat is my cocktail se naam? Dis vir julle wat opgelet het. Ja. So as ons hierdie video post, gaan antwoord hom op ons Facebookblad of op Kansel se Facebookblad of op jou Facebookblad. Ja. Ons gaan die wenners kies en ons gaan vir julle een van hierdie series stuur. Ons het twee van hulle om weg te gee. Baie baie dankie vir dit, meneer. Nou gaan ons proef. Ek mag dalk self inskryf. Nee, asseblief doen. Maar kom probeer maar eers hier. Roer hom dalk net so. Ek hoop dit baie lekker. Maar ongies moet jy baie kan skep nie. Kyk, hierdie gaan romanties raak, so ek dink Lenny, doen jy die eer, begin jy en dan gaan ons hom so. Ek gaan nooit vra. Ek gaan ons so aanpas. Jy weet, julle tweeetjies kan saam. Ons kan saam ontproe. Ja. Dis bitterlik lekker. Dis baie lekker. Ja. Proe. So gaan. Okay, ek kan kry. Okay, kom ons. Lekker, nee. Lekker. Nee, dis baie lekker. Ons het vinnige vir altyd vragies vir jou. Waar sal jy vir altyd vakansie kan hou? Ooh, ek was een keer in Indonesië vir 2 weke, so 'n surf trip gehad en daar sal ek kan bly. Ek wou eintlik daar gaan wegkruip. Dit is die lekkerste plek op aarde. Wie of wat is jou vir altyd? My vrou Chanel is my vir altyd. Ons is nou so 'n maand terug getroud.
So, dit is seker belangrik dat ek dit nou sê, jy weet, na 'n maand moet ek nog sê. Sy is my verlaat. Sy is nog in die honeymoon fase. Ja, nee, ek is, ja. Wat sal jy vir altyd kan eet? Potjiekos. Potjiekos. Definitief. Oh, malere potjiekos. So as julle die Long Island Lenny wil probeer by die huis, kan julle natuurlik. Die resep is hierso of op ons Facebookblad, Kansel se Facebookblad, en ons gaan hom jou nou ook sommer sit, ja, nê? Ek het my eie webwerf, www.lenmiller.co.za, dan @lennymiller op Twitter, @lennymiller op Instagram, op Facebook. Ek's nou selfs op Snapchat. So great. Ja, so soek my oral, Lennymiller of Lennymiller, maak nie saak, tik dit in en sien hy. Ons volg jou, volg hom, en dankie dat julle ingeskakel het. Volgende week selfde tyd, selfde plek, ons sien julle dan. Lekker. Cheers, jy, dit kos drink nog 'n bietjie. Cheers.